Yes, sir. Who are you? Don't waste my time. Who are you? You say what? You say what? You say what? Okay, Bali silly. Hold it. You silly Bali. Nanti namin Bali and nagbayad silly. What do you want from her? Wat zoek jij van haar? Ik weet niet. Ik weet moos? Ja. Maar duidelijk. Er is nog een customer wat wil afgehaald wordt. Aku. Huh? Aku. Saya tinggal lagi. Huh? Saya tinggal lagi. Why? Bukan aku. Why? Iya, perempuan sekarang bestahkan kan ini license sekarang ini. Huh? I can't even license sekarang ini. It's only one home in me. No wait. It's only one home in me. Ik zeg vanavond voor jou. Vanavond voor al die mensen zeg ik voor jou. Ik ga jou afhalen. Ik heb ook ziek gemaakt en hij is ziek voor jou. Wat is wat ik wil zeggen? Ik zeg voor jou, voor al die mensen. Voor jou ga ik afhalen. Ik was bang voor jou. Oké. Ik was bang voor jou. Wat deed ik wat hier hier. Als je grootste bang gaat, verbrok je. Maar hulle maak van hulle sterk vriend en hulle hoef je wel te wees. Hulle maak hulle toe om geld in hulle uit te maken. So by einde van die dag, moet die sal boos om een eerste vriend. I saw this guy, he was prank calling some Gomes. Prank calling for say TikTok or whatever. I was like, that's not a good idea. I think I must do it. How much time do know you? Because a problem, man. Need a lot of numbers. Huh? Who wants to hear the replies? The consumer will have a couple of flash. Huh? Tando, can you please give the numbers? 9. What is your business with the child? Let me understand. Saya moes vir hom gebid. Nou, sy moes vir hom gebid. Wat gebeur? En toe sê hy moes eers stap. Toe sê hy moes nou net dan. Nou, You staan nie eers by die skool. en weet jy, sy het kan skoon sy kry en nou sy kan hulle private skool. Hy sien ek gekies. Hy's gekies. Hy's gekies. Ja, sy hou nie af nie. Nee. Sy het tot van mense gekies. Gekies. Wat is gekies?
Escuta ba to simply jarab jarab. One, two, three.